Dear listener, we thought about giving you only the 16% that you asked for, but it just wasn't enough. RTS 89.1, giving you 100% more of the hottest jams in the country. Serving up the hottest beats. Hottest beats with the hottest DJ. Find it in Kimberley on 89.1 FM. Your all-inclusive radio show with local guests, fun tips, competitions, and lots of chatting. Join our team on Thursdays at 1 p.m. Come find it. You are listening to Find It on RTS FM 89.1, the pulse of the Diamond community. Go to finditinkimberley.co.za. Goeiemiddag en baie welkom by Find It op 89.1 RTS. Kuier die volgende uur saam met my, Ilet Koetser. Ons gaskunstenaar vandag is 'n mediese dokter van Kimberley, Dr. Terese de Wet. Sy gaan met ons gesels oor die voor- en nadele van kosmetiese prosedures. Moet ek botox? Wanneer moet ek begin? Maak dit regtig 'n verskil? Ons gesels ook oor vanjaar se inskrywings vir Kansa matrieknooi. Maar eers gaan ek met Jana Groblaar gesels oor ons splinternuwe program en wat ons alles beplan. Jana Groblaar is entrepreneur, redakteur van Kimberley se gemeenskapstydskrif Glitter, eienaar van die aanlyn ouerskapsforum Moomy en mede-eienaar van die nuuswebblad FiND. Jana, vertel ons eers meer van FiND. Hallo Ilet, dis lekker om hier te wees. FiND het gekom met die werk wat ek by Glitter doen, het ek gesien, hier is 'n groot behoefte in Kimberley aan plaaslike nuus, aan plaaslike stories, om plaaslike mense se stories te vertel vir die gemeenskap. En FiND het stadig gaan ontwikkel. Dit het begin met 'n directory wat ons wil hê van A tot Z. Ons wil elke liewe besigheid in Kimberley daarop lys. Die idee is dat mense direk van die webwerf af kan bel. As jy iets Google, wil ek hê dit moet dadelik op FiND verskyn. So dit het begin as 'n idee vir 'n directory vir besighede en toe dit gegroei baie erg dat dit is nou 'n nuuswebblad wat ons daagliks gaan nuwe nuus laai, nuwe stories laai. Ons wil graag gebruik maak van mense in Kimberley om ook vir ons nuus te stuur, video's te stuur. Ons gaan onderhoude hê met mense op die radio waarvan ek jou net sal vertel. So ja, dit is 'n all-inclusive nuuswebblad waar jy net mooi alles sal kry wat in Kimberley aangaan. Nou, hoe skakel FiND dit by RTS in? Dit was ook so 'n brainwave wat ek gekry het een middag, want ek wil graag alle bene van die media betrek by FiND. En ons het hierdie fantastiese radiostasie in Kimberley. Hier's meer as 140,000 luisteraars. En ek het gedink, maar dis 'n goeie idee, kom ons begin 'n program op die radiostasie RTS. En ek en jy het daaroor gepraat en Ilet, wat nou ook my gasvrou is vandag, het ondervinding in 'n radio. So het ons besluit ons gaan 'n aktuele program begin waar ons met mense ook gaan praat oor die radio. So dit is deel van wat ons wil bied vir Kimberley as deel van ons nuuswebblad.
en radio is deel daarvan. En ons het ook gevind dat in glitter, dit is so klein, mens kan nie altyd al die stories vertel in glitter nie. So hierdie is ook nou 'n medium wat mens meer stories kan vertel wat in Kimberley aangaan. Ja, absoluut. Ons sal later ons eie joernaliste aanstel. Op die oomblik het ons span van 5 wat vir ons werk. Ons het Candice Ormiston, Karine Himan, hulle is ons nuwe verkoopsverteenwoordigers, so julle sal hulle sien by julle besighede. Alta van Wyk, myself en dan ook jy, Ilet. So ja, daar is baie stories in Kimberley wat nog nie vertel is en ons wil dit all inclusive maak. So ons gee nie om waar jy woon, watter taal jy praat, watter kultuur jy vanaf kom nie. Ons wil alles en almal, ons wil alles doen oor almal. En ons wil vir al die Silplaatjie munisipaliteit ook betrek dat ons deur ons radioprogram weekliks of maandeliks vir mense inligting gee oor wat by die Silplaatjie aan die gang is, oor die potholes en die water en die Afrikaner biblioteek wat so baie min mense van weet. So ja, ons is baie opgewonde. Is daar werklik 'n behoefte in Kimberley vir so 'n webtuiste? Ek het gesien die let met glitter dat daar is 'n groot behoefte by die mense van Kimberley om plaaslike nuus te hê. Mense is mal daaroor om iemand in die ry in Spar te sien en te sien, maar maar ek het van jou gelees in glitter. En glitter het nie genoeg spasie vir al die stories nie, baie maande staan ons stories oor. So ons gaan hierdie platform gebruik as 'n platform om meer diverse stories te vertel en ons kan letterlik enigiets daarmee doen. So ek wil graag hê mense moet betrokke raak en hulle moet hulle selfone gereed hê. As iets gebeur soos onlangs met die weermag wat in Kimberley was, het ons live video op ons Facebookblad gesit. Mense het vir ons video's en foto's gestuur. Daar's soveel fantastiese fotograwe wat nie eers professionele fotograwe is in Kimberley nie, maar wat wonderlike foto's neem. So ek is baie oop daarvoor om goed van mense op FiND te sit, as jy 'n blog het, as jy oor iets wil praat, as jy 'n pasmaat wil vind. Ons het 'n forum ook waar jy pasmaats kan vind. So ja, ek wil regtig hê almal in Kimberley moet betrokke raak en ons wil almal bereik. As jy nou 'n foto of 'n storie het, hoe kry mens dit by jou uit? Wel, jy kan dit vir my WhatsApp by 076 1633 746. Dis my eie telefoonnommer. Jy is welkom om my te WhatsApp enige tyd van die dag. Nie die nag, maar enige tyd van die dag is reg. Of jy kan dit e-pos na admin@finditinkimberley.co.za. Baie dankie en dit was Jana Groblaar wat met ons kom gesels het oor wat julle in die program kan verwag. Ons wil graag ook julle as luisteraars betrek. Stuur vir ons 5 liedjies van jou keuse wat jy graag op die radio wil hoor. Dalk is jy gelukkig en ons saai jou speellys uit. Toe ons jonk was kon ons eet net wat ons wou. Ons kon speel en ons kon 'n lang pause hou. Ons was fyn om net hande vas te hou. En ons ouers was die mooiste man en vrou toe ons jonk was. Toe ons jonk was het ons nie geweet van hartbreek nie. Ons drome was groot en ons was nie bang nie. Toe ons jonk was, was ons ouers nog by mekaar. Oupas, oumas het geleef en niks was te swaar. Toe ons jonk was. Oh, en ons tyd hier is altyd min. Ons is almal nou groot, maar ons het klein begin. Ag, gaan die jare verby. Kom wees weer jong, saam met my. Ag, gaan die jare verby. Kom wees weer jong, saam met my. Toe ons jong was, het ons nog met ons bure gepraat. Daar was nie so ding soos kleer en ons het niemand gehaat. Toe ons jong was, het ons nog genoeg geld gehad. Ons harte was vol, ons was vir niemand kwaad. Toe ons jong was. Oh, toe ons jong was. Ag, gaan die jare verby. Kom wees weer jong, saam met my. Ag,
Ons kon sien hoe hy sy arms na ons toe uitreik. Ons kon altyd met hom praat, want hy was naby. Ons het geweet dat hy altyd by ons sal bly toe ons jong was. Oh, kom ons glo weer so, soos toe ons jong was. Oh, oh, kom wees weer jong, saam met my. Oh, oh, kom wees weer jong, saam met my. Al gaan die jare verby, kom wees weer jong. Jy is ingeskakel op 89.1 RTS. By ons in die ateljee is Dr. Terese de Wet. Sy spesialiseer in kosmetiese prosedures. Middag Dr. de Wet. Hoekom het jy by die kosmetiese sy van medies betrokke geraak? Man, weet jy, ek het in 2000 het ek in oorsee gewerk vir 3 jaar. En toe het ek gesien die mense botox daar, soos wat ons vir facials gaan. En ek het besef, ek het baie lyne, ek moet 'n plan maak. En bloot oor dat ek gesien het hoe goed botox werk, het ek self begin. So dis my eie lyne wat my laat begin het om die botox te spuit. Maar maak dit regtig 'n verskil? Dit maak 'n groot verskil. Daar's nie 'n room wat die effek het wat botox het nie. Jy kan nie room aansmeer nie, maar jy moet definitief botox, so veral met die Noord-Kaapse klimaat wat baie droog is dit baie belangrik ook om ook vir facials en rome aan te smeer, maar die botox maak 'n groot verskil. Dit verminder die spieraksie in jou gesig. Nou, wanneer moet 'n vrou na kosmetiese produkte begin kyk? Weet jy, voorkoming is altyd beter as om na die tyd iets te probeer doen. So ek het op die ouderdom van 30 self begin. Maar as jy vroeër, as jy 'n familie lyne, kenmerke het van jou gesig, dan soos 'n groot nommer 11 tussen jou wenkbroue of diep lyne, dan kan jy vroeër begin om te voorkom dat daar diep slote later lê. Nou, wat is die gewildste prosedures? Waarvoor kom mense meestal na jou toe? Sê hulle net ek lyk oud. Dit is meestal die plooie langs die oë, aan die kant van die oë en vir die frons tussen die wenkbroue. En is dit net vir vrouens of het jy ook mans wat na jou toe kom? Ek het baie mans in die korporatiewe wêreld wat ook kom. Hulle sê hulle lyk oud en hulle lyk kwaai. So as hulle botox spuit, dan het hulle 'n vriendeliker voorkoms en hulle is half meer approachable, om nou 'n Engelse woord te gebruik, vir hulle kollegas. Maar dit gebeur ook soms dat botox te ver gaan. As jy kyk na sekere mense, dit lyk amper asof jy met 'n pop praat. Daar's nie meer 'n gesigsuitdrukking nie. As hulle lag, dit kom nie eintlik tot by die oë nie. Raak dit nie partykeer onnatuurlik nie? Dit kan. Ek is baie konservatief. Ek sal jou eerder minder spuit as wat ek jou meer gaan spuit. Ek begin met min. Ek sal ook vir mense sê, nee, hulle kan nie vandag spuit nie. Ek het hulle 'n maand terug gespuit, hulle moet wag. Ek is baie konservatief, want jy is my advertensie. As ek jou laat sleg lyk, dan is jy sleg vir my besigheid. So ek is baie meer konservatief. Al vra jy vir my om baie meer te doen, sal ek minder doen sodat jy nie moet snaaks lyk nie. Want die moment as iemand kan sien iets is jy is botox gespuit of fillers gespuit, dan is iets nie reg nie. So jy begin eintlik met min en dan kan jy altyd opbeweeg. Ja, jy begin eers met min, spuit net een area, kyk hoe dit werk en dan kan jy altyd meer spuit. En jy kan ook botox hou 'n tydperk van tussen 100 en 120 dae is sy werking. So jy kan so 3 keer 'n jaar botox spuit, maar as jy te veel spuit, jy kan sê nou maar eerder die een keer kan jy tussen jou oë spuit en dan die tweede keer kan jy net jou crow's feet spuit, die plooitjies, jou lagplooitjies. Jy weet, so jy hoef nie al die areas gelyk te spuit nie, jy kan dit ook afwissel. En mense kry ook dan fillers wat hulle noem wat bietjie meer is as jou botox, jou gewone botox. Die botox is vir die boonste deel van die gesig, dis meer vir die crow's feet, die frons tussen jou wenkbroue en die voorkop, waar die fillers is meer vir die onderste deel van die gesig. Dis vir die diep voue langs jou neus, vir jou lippe en vir jou kenarea.
En wat gebeur as jy nou byvoorbeeld jou lippe gespuit het en jy stap uit soos Angelina Jolie? Dis weer Jy kan dit nie terugvat nie. Daar is middels wat jy kan inspuit wat dit kan omkeer, maar in my tydperk wat ek botox doen, ek het 2006 die eerste keer begin daarmee, so dit is nou 12 jaar wat ek botox spuit, het ek nog nie een keer die omkeermiddel gespuit nie, omdat ek konservatief is. So ek begin met min, ek sal eerder vir jou sê, kom weer volgende week, dan spuit ons nog in. Ja, laat mense dit liewer so stapsgewys vat. Ja. Die dag as jy filler gespuit is jy maar geswel. Jy kan nou nie vanaand gaan uit eet, sê nou maar ek spuit jou die oggend, kan jy nie vanaand gaan uit eet saam met jou beste vriend of vriendin nie, en ook nie die volgende dag. Die mense is maar redelik geswel, so as jy fillers kan jy redelik swel, maar teen die derde dag is jy reg. So ek spuit gewoonlik fillers op 'n Vrydag, dan is jy weer reg Sondag om kerk toe te gaan. Daar's ook 'n ander ding, is mense besef nie dat hulle gesigte is nie 100% simmetries nie. En mens dink so jy moet perfek wees, maar eintlik is dit in daai wat jou gesig nie perfek is nie, wat 'n mens eintlik so mooi maak. Weet jy, jy's 100% reg, Elet. Dis die asimetrie wat jou mooi maak. As jy kyk na jou gesig, baie keer is jou linkerkant of jou regterkant mooier. En dis definitief die asimetrie wat jou mooi maak. As jy twee van jou regterkante langs mekaar doen, ons doen dit baie keer by die kursusse, dan lyk jy eintlik vir jouself snaaks. En dit is, ek neem altyd foto's van die pasiënte vooraf, want hulle besef nie dat hulle een kant van hulle lip is dunner as die ander kant nie. Dan kan hulle baie vinnig vir jou gesê, maar dis die filler wat jy ingespuit het. So ek maak 'n punt daarvan om foto's te neem van my pasiënte voor die tyd, en dit sommer met hulle eie telefoon te neem, dat hulle dit het, dan kan hulle sien, maar hulle gesig is asimetries, of die een wenkbrau was in elk geval altyd laer as die ander wenkbrau, maar dit is wat 'n vrou mooi maak, is die asimetrie. Dink jy die vrouens is te krities op hulle self nie? Ons kyk vir onsself en dink, maar dis verkeerd en dat is verkeerd en hieraan moet jy werk. Dit is definitief so, maar dit is maar ons vroue se ding, jong. Ons is of te maar, of te vet, of te veel plooie. So, ek voel altyd, dit wat ek kan doen ek. Ek verf my naels, ek kleur my hare, ek spuit my botox, maar ek is konservatief. Hoe moet 'n persoon besluit na watter dokter om te gaan? Die kostes verskil geweldig, en ek dink tog daar is mense wat beter kan botox as ander persone. Hoe kies jy vir jouself 'n dokter? Baie keer is dit maar verwysing van 'n vriendin af. Jy kan ook vir die dokter vra hoeveel kursusse het hulle al gedoen, hoe lank doen hulle dit al, en spuit die dokter self botox. Want ek spuit myself, so ek weet presies hoe werk botox, wat is die uitwerking, wat gebeur as jy hoe spuit. So ek dink dit is nogal 'n goeie riglyn as jy die dokter vra of spuit hulle self ook, want dan weet jy nie, die dokter verstaan hoe botox werk. En dit was Dr. Terese de Wet, en sy het met ons gesels oor die voor- en nadele van kosmetiese prosedures. List your business on www.finditinkimberley.co.za today. Find news, find gossip, find customers, find stories. Let people find you. Don't miss out. Call 076-1633-746 or email info@finditinkimberley.co.za. Come find it now. Hey everybody, this is Joe Thomas, and you can catch me performing live at the D&D Music Festival in Kimberley, Northern Cape, South Africa. I can't wait to see y'all. April 1st, it's going down. Diamonds and Jewelry's Music Festival presents Joe Thomas, all the way from the USA on the 1st of April 2018 at Langley Resort, Kimberley, Northern Cape. Alongside Joe is Amanda Black, Ringo Maringosi, Zonke, Lebusi Khobela, Major League, Something Soweto, Dineo, Mididuet Anabasadi, Bugatti, Solid Bass, Empire, D&D Band, Belu SKM, KG Smalls, Dikamo, New Hall, and many more.
Tickets are available at CompuTicket. For the early birds, 300 bucks, 350 rand after the 28th of Feb, and 500 bucks at the gate. For VIP, email admin@microname.co.za. Diamonds and Drawings Music Festival 2018. Brought to you by the National Department of Arts and Culture, the Northern Cape Department of Sport, Arts and Culture, Francis Baard District Municipality, Salt Blakey Municipality, Northern Cape Tourism, and Microname. Ons is terug op FiND op 89.1 RTS. Een van die seeroe in Kimberley is die aanhoudende probleme met die gebarste pype en water wat in die strate afstroom. Jana Groblaar het met Sello Matsie, woordvoerder van die Solplaatjie munisipaliteit, oor die aanhoudende waterprobleem gepraat. Sello, baie welkom by ons in die ateljee. Ons praat vanmiddag oor die klagtes van water wat in die pad afloop. Ons sien baie op sosiale media van mense wat bekommerd is oor die vermorsing van water, veral met die watertekort in ander provinsies. Die aanleg by Waterwerkestraat is veral redelik baie in die nuus oor die water wat in die pad afstroom. Kan jy vir ons luisteraars duidelikheid gee oor wat die situasie daar is? Kyk, soos die munisipaliteit, ek wil ook sê, ons is self bekommerd oor die water wat nou net so verliese. Die grootste probleem is dat ons Newton waterwerke kompleks, daar is paar pype wat nou bietjie nou al baie jare aangekom het. En ek kan sê, as ons een gat probeer toemaak, as sommer op een pyp so 3-4 van dit. Dus hoekom het ons nou 2-3 jaar terug beplan om eintlik die hele pype te vervang, want dit bad nou nie, ons maak net gatte toe nie, die pyp homself kan nie weer die krag, die druk nou vat nie. Die water wat ons altyd sien daar, soos nou, die kontrakteurs is baie besig, tans besig om die pype te vervang, en valves het in te sny by sommige van die pype. Laat ons as een pyp kan sê miskien iets markeer, dan kan ons hom afsny. Die damme hulle self by Newton het ons al so 4-5 jaar terug dit al gedoen om dit te isolate. Nou, dit vat bietjie tyd, en die werke wat daar is, dit loop in miljoene in. En die ander ding ook, mense van Kimberley wil ek helemaal besef om te sê, ons kry ons water vanaf die Valrivier, en dit is so 27 kilometers ver van Kimberley af, met die pipeline. En ons toevoer, die druk net, ons pomp 1300 liters per sekond op die pipeline. Nou, ons sien so 'n lekker situasie om in te wees, nie? As daar iets is wat markeer aan enige van hierdie ding, kry ons 'n nok, en die nok is daar wat die probleem is. Maar die reticulasie binne die dorp homself, jy kry ook ander areas wat nog ou asbespype ook het, wat ook nie so lekker is, maar die stalpype is ook nie vir ewig. Daar is ook tye daar wat dit ook kan bars, en dan veroorsaak hulle 'n probleem. Sello, ek wil vir jou 'n vraag vra wat ons gesien het op Facebook, wat mense vra, as die waterpype reggemaak word by die Newton reservoir, dan loop die water partykeer in die pad af. Is daar 'n manier wat daai water herlei kan word, dat dit opgegaar word elders, dat dit weer gebruik kan word? Dit was een van die vrae wat ons gesien het. Ons weet, kyk daar by die Hoërskool Noord-Kaap, is dit ook 'n probleem, want dit gaan na die leidings toe, dit gaan na die tennisbal area, en dit is ook 'n bietjie 'n probleem. Maar wat ek kan sê, as ons kan, ons wil eintlik nie hê dat men enige waterverliese is nie. Die probleem word aangewerk, en ons wil glo. Ek dink die kontrak gaan so teen Junie maand gaan dit kan klaar is. Ons beoog om dit te kan klaar maak dit. En ons hoop dit sal nou 'n permanente
solution is vir hierdie probleem. En is daar tans waterbeperkings wanneer die water afgesit word by mense se huise? En watter tye is dit? Kyk, ons land, soos Suid-Afrika homself, ons is 'n baie waterbeperkte land. Nou, dit is ons sal altyd mense aanmoedig om eintlik te sê, hulle moenie water mors nie. Daar is nie beperking op hierdie stadium nie, maar dit bedoel ook nie, ons moet nou net sommer so water mors nie. Jy weet, mense moet gebruik. Nou en dan die grootste probleem is, ons los die sprinklers heel dag aan, ons gebruik water onnodig. Die ander ding wat ons ook moet besef is, in Kimberley dieselfde water wat ons drink, is dieselfde water wat ons ook gebruik om te was en in die badkamer. Nou, in ander lande, kyk, dit vat dieselfde hoeveelheid geld om dit skoon te maak. En dit is baie geld wat ons ook spandeer om die water te suiwer. Nou, die belangrikste ding is regtig om te sê, in die algeheel moet ons nie water mors nie. Ja, want jy wil nie in 'n situasie sit soos wat die Kaap nou sit, waar daar glad nie meer water beskikbaar is nie. Dit is ook eintlik moontlik, want die bronne kan ook opdroog en dit is 'n probleem. Kyk, ander lande is daar elke dag reën, maar in Suid-Afrika ons moet kyk, Bloemfontein was ook amper in dieselfde situasie soos die Kaap. Daar was 'n bedreiging aan die waterbronne. En soos ons sê, gebruik water met daai in gedagte om te sê, dit is nie vir ewig nie, ons moet altyd probeer om water te spaar. En dan wil ek by jou hoor, kan ons Kimberley water drink uit die pyp? Ja, kyk, ons kan dit drink. Die water se kwaliteit is volgens die standaard wat uitgesit is deur die waterwese departement. Kyk, en ons doen ook toetse. Ons doen verskillende areas. Ons het 'n laboratorie wat ons sampling doen, en ons vat ook daai tipe monsters vat ons ook na die privaat laboratories toe, om laat hulle ook kan kyk daarso. Die ding wat ons kyk in die water is E. coli. Dit is die bakterium wat mense kan siek maak. Nou ons gaan ook uit, ons kyk al die verskillende goede wat ons kan, en die grootste probleem kom ook uit gedurende as daar strome is in die rivier, en as die turbidity van die rivier hoog is, as die mengsel van die sand, die takke en dit kan 'n bietjie 'n bedreiging is. Maar wat ons doen, dan sit ons baie kloor in, dis baie chemikale wat ons insit daarso om die water te suiwer. Maar ek kan ook sê om te sê, die standaard is nie soos die gebottelde water nie, is water wat menslik kan wees, laat ons dit kan drink. Maar daar is iewers in die wêreld waar jy kan suiwer water kry nie, nou 100% nie. Ander mense sê, die dokters sê ook, moet bietjie bakterium in het, maar die water van Kimberley is gesond, ons drink dit. As ek dit nie drink, dan moet jy weet, daar is 'n probleem. Ja. Sello, en dan laastens, wat is die nommer wat die mense kan bel om 'n waterpyp wat gebars is aan te meld? Kyk, ek weet op hierdie stadium ons gebruik die call center, en die call center nommer is 053-8306-111. En ons het ook 'n SMS lyn 44204. Nou, dit is die nommers wat die mense kan SMS. Ek weet daar was bietjie probleme met ons call center, dit kan ons nou regtig dit sê, en ek myself ook was nie gelukkig hier, en dit is iets wat ons altyd uitspreek, laat dit nou reg gedoen word. Die mense bel in en hulle kry nou en dan nie, hulle kan nie deurkom nie, of hulle kry nie, hulle word nie
reg hanteer nie, maar ons is nou besig om aandag aan dit te skenk, om te sê, laat ons net, kyk, ons is daar om 'n diens te lewer, ons is nie daar, ons is onze plas nie, dis die gemeenskap en die besigheidsouens wat betaal, en ons moet ook nou goeie kwaliteit van dienslewering kan gee aan die gemeenskap. En dit was Sello Matsie, woordvoerder van die Solplaatjie munisipaliteit, en hy het met Jana Groblaar gepraat. Volgende week gesels sy weer met hom oor die skatkis van die Afrikaner Biblioteek. Moet dit nie mis nie. Looking back over my shoulder, I can see that look in your eye. I never dreamed it could be over. I never wanted to say goodbye. Looking back over my shoulder, with an aching deep in my heart. I wish we were starting over. Oh, instead of drifting so far apart. Everybody told me you were leaving. Funny, I should be the last to know. Baby, please tell me that I'm dreaming. I just never want to let you go. Looking back over my shoulder, I can see that look in your eye, turning my heart over and over. I never wanted to say goodbye. I don't mind everybody laughing, but it's enough to make a grown man cry. 'Cause I can feel you slipping through my fingers. I don't even know the reason why. Every day it's a losing battle. Just to smile and hold my head up high. Could it be we belong together? Baby, won't you give me one more try? One more try. Looking back over my shoulder, see that look in your eye. Love that it could be over. Well, I never wanted to say goodbye. Looking back over my shoulder, oh, with an aching feeling inside. Jy is ingeskakel op 89.1 RTS. Einde Mei is dit tyd vir Kimberley se spoggeleentheid Kansa Matrieknooi. Jana Groblaar het met Andries van der Merwe, gemeenskapsmobiliseerder van Kansa Kimberley gesels. Baie welkom aan Andries van der Merwe, gemeenskapsmobiliseerder van Kansa Kimberley. Andries, ons praat vandag met jou oor die Kansa Matrieknooi. Kan jy vir ons meer vertel oor Kansa Matrieknooi? Hi Jana, baie dankie vir die geleentheid om by die met jou te kan gesels. Ons is regtig opgewonde oor hierdie jaar se matrieknooi. In die eerste plek waar die glitter betrokke is. So met ander woorde, julle is een van ons main sponsors. So ons is opgewonde, julle doen dit al vir jare. So daar's 'n paar veranderinge wat ons hierdie jaar gaan inbring en ek is seker jy is bewus daarvan. Ja, jy het vir my gesê dis nou 'n oggendprogram in plaas van 'n aandprogram. Yes. Die rede hoekom ons dit gedoen het, is maar eintlik oor dat ons wil die hele idee van 'n beauty pageant wegvat van die matrieknooi af.
baie van die meisies wil nie inskryf omdat hulle dink, jy weet, dit die mooiste poppie gaan wen en dit is nie regtig wat ons wil hê nie. Dit gaan oor die rok. Eerstens en dan tweedens ook iemand wat dan nou vir Kansa 'n brand ambassador kan wees. Jy weet wat ewe skielik is dat 20 of 30 mense wat vir Kansa werk in die sin van met skole gesels en kan praat oor kanker en dan oor Kansa. Kan jy vir die meisies wat graag wil inskryf vertel wat behels die inskrywingsproses? Wat moet hulle doen? Wat moet hulle ingee? Hoe moet hulle geld insamel? Dit is eintlik baie maklik. Daar's 'n inskrywingsvorm wat by die meeste skole afgegee is en daar is ook by die Kansa kantoor. Dit was ook in die DFA ek dink verlede week en Woensdag. Al wat hulle doen is hulle vul die vorm en hulle bring dit tot kantoor toe. Dit kos R100 om in te skryf. En dan gebruik ons regtig hulle baie min. Ons het min van hulle tyd nodig. Ons gaan hulle een keer gebruik wat hulle by die Kansa kantoor moet by mekaar kom wat ons net vir hulle al die reëls gaan gee. En dan een Saterdag is ons in die mall. Dis 'n baie lekker dag want hulle verkoop cupcakes en spookasem en allerlei goeders. En dan die middag voor die event, voor die program, die Vrydag, kom al die meisies by mekaar en hulle oefen maar net bietjie hulle lope. Ja. Ja, so dis maar dit. Dis so maak dit dan die Saterdagoggend. So. En die oggend, dit gaan nou vir die eerste keer 'n oggendene wees in plaas van in die aand. Hoe gaan dit werk? Het julle iemand wat gaan kom praat met die meisies? Het julle 'n gaskunstenaar? Is daar musiek? Jana, jy sal nou nie glo nie, ons het gister of eintlik Woensdag die kontrak geteken met Samantha Leonard. So wonderlik. Ja. Ons bring nou 'n ou Kimberly terug. Ek probeer nog Google om te sien of dit ek dink amper is die eerste keer wat sy terug is in Kimberly nadat sy op The Voice was. Dis wonderlik. Ons is baie opgewonde. En sê vir my Andries, jy sê nou die inskrywingsvorm is in die DFA gewees, dit was in die Glitter gewees. Dit is ook op Glitter se Facebookblad, Dit is ook op FiND se Facebookblad. En die meisies kan dit e-mail ook. Yes, hulle kan. Dis ook op die Kansa se Facebookblad. Ja. Dis hulle moet dit net instuur. Die e-mail hulle moet net onthou om met R100 betaal. Ja. So hulle inskrywingsvorm betaal. So inskrywingsfooi betaal. En watse tipe meisies wil julle betrek by Kansa matrieknooi? As jy dink aan die wenner van verlede jaar en die wenner van 2 jaar terug, wat staan vir jou uit van 'n wenner van Kansa matrieknooi? Kom ek sê vir jou so, ek is baie opgewonde dat dit vroeër is hierdie jaar, om jou vraag nou van die ander kant af te benader. Is nou het ons ewe skielik 'n matrieknooi wat vir 8 maande deel is kan wees. Meeste van die tyd word in November gekroon en hulle is weg die 1 Januarie of wat ook al. So nou het ons regtig iemand wat vir ons werk vir 8 maande. En daar's nie regtig 'n voorgeskrewe ding vir die matrieknooi nie. As sy 'n matriek is, kan sy deel wees van die matrieknooi. Ja. So daar is nie 'n ding van ek is nie mooi genoeg nie of my rok is nie mooi nie. As jy in matriek is, kan jy deel wees van die matrieknooi. En dit is die eerste jaar dat die matriekafskeide so vroeg gebeur. Weet jy al wanneer die skole se matriekafskeide plaasvind? Ek het nou die meeste van hulle het ons al gekry. Ek ken nou net my kop uit nie, maar ja, dis voor die matrieknooi. So ek dink amper die diamantveldsin is 3 of 4 dae voor die matrieknooi self. En op watter datum is die matrieknooi? Die 5de Mei. Die 5de Mei. Yes. Ag, fantasties. Ja. Ek wil net gou nog iets sê, Jana, daar's 3 nuwe kategorieë wat ingekom het. Ja. Net om vir die meisies te sê skryf in. So daar's een wat daar's 'n prys vir die mooiste handgemaakte rok. Daar's 'n prys vir die mooiste ontwerpersrok en dan ook een vir die rok wat in 'n winkel gekoop is. So daar's 3 nuwe kategorieë ook ingebring hierdie jaar. Ons sien baie uit om die meisies te sien en as jy in matriek is, skryf asseblief in, kry jou inskrywingsvorm op Glitter se Facebookblad, FiND se Facebookblad, in die DFA, in die nuutste Glitter wat vandag die 1 Maart op die rakke is. En baie dankie Andries dat jy met ons kom praat het. Dankie Jana en dankie vir die Glitter wat ons altyd so ondersteun. Ons waardeer julle regtig. Dis 'n groot plesier. Dankie Jana. The Cancer Relay for Life will be hosted on the 11th of March 2018 at the Kumba Skate Plaza as part of the outreach movement that unites cancer survivors and raising awareness among participants. Hundreds to thousands of participants are expected to attend and take part in this annual event. #Northern Cape. Bopa bokamoso jwa gago le Sasol. Sasol ke kgwebo e tswang kwa pele e dirang ka batho ba ba nang le kitso le ba ba ikaeletseng. Ke ka fao batho ba bantsi ba tlhopang go direla Sasol. Lenaneo la Sasol la dibazari ga le go ne fela tshegetso ya ditšhelete. Gonne ba Sasol ba tlhaloganya gore go tlhokega eng gore o atlege mo botshelong. O iponna setlhopha se se go emang nokeng gore o tsepamise tlhaloganyo mo dithutong tsa gago. Fa ile gore o dira sentle mo dithutong tsa Maths le Science, dira kopo go sasolbursaries.com pele ga di 30 Motsheganong 2018. Sasol, mmogo re bopa bokamoso.
My name is Martha Bartlett, the MEC for Education in the Northern Cape. This year, we will conduct the 8th school governing body elections from the 1st of March to the 31st of March 2018. A SGB is a partnership structure made out of stakeholder representatives from the school community who come together on a regular basis to discuss the interests of the school for the education benefits of the learners. It empowers parents to make decisions regarding the code of conduct for learners, the learner admission, language, school fees of the respective schools. I urge all parents to participate in the upcoming SGB elections and be actively involved in your child's education. Play your part because we need you. List your business on www.finditinkimberley.co.za today. Find news, find gossip, find customers, find stories. Let people find you. Don't miss out. Call 076-1633-746 or email info@finditinkimberley.co.za. Come find it now. Dis vandag amptelik die begin van herfs. Rita van Vrede kuier by ons en gesels oor tuinmaak. Soos met enige projek is die beplanning baie belangrik. Middag Rita, mense het gewoonlik 'n gevestigde tuin wat hul wil verander of hulle moet van voor af begin. Waar begin 'n mens? Waar kry jy jou inspirasie? So jou eerste stap is jy wil besluit wat dit is wat jy wil bereik. Soos byvoorbeeld jy wil ekstra kleur insit. Of soos nou die nuutste neiging is almal gaan waterwise. So mense they're changing their gardens from the existing green and seedling beds now over to injuverias, aloes, succulents, net om water te bespaar. Jy moet ook weet hoeveel wil jy spandeer, want dit is ook 'n faktor oor wanneer jy gaan begin van jou tuin oordoen. Jy moet besluit, gaan jy tyd kan spandeer aan jou tuin? Dan moet jy besluit, nee, ek gaan nie te veel werk, ek gaan eerder 'n low maintenance garden. So al daai faktore speel 'n rol in hoe jy jou tuin gaan beplan en wat gaan jy nodig hê. En mens kyk sê ook party tuine is baie meer formeel. Dit het baie meer struktuur en dan ander tuine lyk amper die mekaar. Asof jy meer 'n veldvoorkoms wil hê. Dit is ook nou die nuutste neiging, is die veldvoorkoms, waar hulle jou aanraai om the manicured lawns. Let's stop with that. Moenie meer goed dead nie. Goed moet leer om self te saai. As jy gaan vir jou formele tuin, dit is gewoonlik mense, dit is persoonlik. Hulle hou van orde, alles moet op sy plek wees. Dis meer vir my 'n persoonlike ding. Dit gaan ook oor jou huis, of dit aanpas by die look van jou huis. Ja, die tipe boustyl, want dis baie ou huise in Kimberley. Correct. En baie van hulle lyk net beter of leen hom meer daartoe na meer 'n formele tuin. Ja. Soos ek sê, 'n tuin is 'n baie persoonlike ding. Dit is moeilik as jy vir iemand uitkry en sê, kom doen my tuin oor. Want jy moet weet waarvan hou die mens, wat is hulle leefstyl. Hoe spandeer hulle tyd ooit in die tuin? Is dit net daar vir onthaal? So, jy moet altyd, as jy iemand se tuin vir hulle gaan help beplan, jy moet soveel meer van die persoon weet, en om te weet, as hulle buitekant sit, dan sê hulle, dis maak my aura skoon, dit is nou heerlik, dis ontspannend, en dis die doel van die tuin, want your emotional well-being plays a big role with garden. It's as julle nou gaan lees in die Tuinier, die laaste uitgawe, het hulle soveel daaroor gepraat dat your well-being stem ooreen met jou buitelewe. So you want to get that karma right, that yin and that yang. En as jy nou niks van tuinmaak weet nie, waar begin jy? Waar kry jy inspirasie? Die beste is ander mense se tuine en kwekerye. Gaan op 'n Saterdag, maak van dit 'n familiegeleentheid. Vat die kinders uit, vat 'n trip Bloemfontein toe, daar is hordes mooi kwekerye. Hulle bou vir jou hoekies, gee jou idees. Daar's professionele mense wat jou kan bystaan vir raad en gee jou nog meer idees as jy vir hulle foto's vat en sê, weet jy wat, dis wat ek wil doen. If you don't have somebody locally, I say go to the people that work with the plants and they can advise you. If you go to friends' house, somebody will always have a garden and say, oh, this looks so pretty, and still with your eyes.
Doesn't matter if you're going to the park or you go to a business complex. There's always something that you can bring home and say, steal other people's ideas and implement it in your own home. En mens moet seker ook kyk, het jy meer 'n koeltetuin, is daar baie sonlig in jou tuin, dat jy weet watter tipe plante om te koop. Baie belangrik, ons werk deesdae altyd. Daar's baie min mense wat nog tyd het om self in 'n tuin te spandeer. My voorstel altyd aan kliënte is, vat 'n Saterdag of 'n Sondag, stap uit in die oggend en gaan kyk waar kom die son op. Stap uit in die middag en gaan kyk waar is die son nou en dan laatmiddag gaan kyk waar is die son dan. Dit sal jou 'n aanduiding gee van, het jy 'n oggendsontuin, het jy 'n middagsontuin, of is dit koelte heeltyd, want gewoonlik is daar baie bome of die gebou self bied al die koelte aan. En party tuine kry net vol son. En dit sal jou dan 'n bietjie aanduiding gee van watter tipe plante jy behoort te koop. Plante kan ook baie duur wees. Jy moet seker ook 'n begroting opstel. Baie beslis, veral as jy nie gaan begin met 'n tuin. Ek sê altyd, don't be an overachiever, take it slow, en begin altyd met jou groot goed. Veral as daar absoluut niks in daai bedding is. Die begin met 'n boom. I always encourage people to plant trees and shrubs. Dis ook jou duurste items. Wanneer jy hulle eers geplant het, hulle vat ook die langste om te vestig, dan begin jy nou soos die fillers en jou beddingkies met saailing en soos wat die geld inkom. So ek sê, begin met die groot goed. Dis ook iets wat niemand vir jou kan uit hulle tuin uit meer met hulle deel nie. So ongelukkig is dit iets wat jy wel sal moet koop by 'n kwekery. En maak jou eie stiggies, as jy by vriende of familie kom, as jy klaar goed het in jou tuin is, maak jou eie stiggies, verdeel jou plante, kyk eers wat jy het, en dan sal ek sê, okay, kom ons gaan nou en gaan koop wat ons wil hê. En dit was Rita van Vrede, tuinboukenner in Kimberley. Volgende week gesels ons oor die tipe plante wat vir ons harde klimaat in die Noord-Kaap geskik is. Find it in Kimberley on 89.1 FM. Your all-inclusive radio show with local guests, fun tips, competitions, and lots of chatting. Join our team on Thursdays at 1 p.m. Come find it. Jy is ingeskakel op FiND 89.1 RTS. Het jy gewonder wat jy vanaand moet gaar maak? Ons gaan elke week 'n luisteraar se resep deel. Stuur jou staatmaker resep aan info@finditinkimberley.co.za. Ek herhaal info@finditinkimberley.co.za. Dit moet een van daardie resepte wees wat jy sommer toe ook kan maak. Blaai bietjie deur jou resepteboeke en stuur vir ons jou gunsteling resep. Ek het vandag sommer vir ons 'n eenvoudige frikadelresep gekies. Dit is maklik om voor te berei en is heerlik. Ons sal na die program die resep op ons webblad sit. Nou kry eers jou bestanddele bymekaar, dit is maar 500 gram maalvleis, 1 pak bruin eie soppoeier, 125 ml ongegeurde natuurlike jogurt en 25 ml oats. Meng al die bestanddele saam. Maak frikadelbolletjies en sit in 'n gesmeerde bak. Sit die deksel op en bak in die oond teen 180 grade Celsius tot gaar. Dit is omtrent so 45 minute. Jy kan die gereg met of sonder 'n sous maak. Bak net so of maak 'n sous aan en gooi oor voor jy die gereg in die oond sit. Daar het jy dit, vinnig en maklik. Nou ons sluit vandag ons program af met boererate. Nou dit is daardie wenke van jou oupa en ouma wat werklik werk. Vandag kyk ons na die gebruike van asyn. Het jy al ooit gewonder waarvoor 'n mens asyn alles kan gebruik? Gooi 'n paar druppels asyn by 'n skoenpolletoer wat hard geword het. Jy kan ook aanpaksels verwyder aan 'n ketel se element deur dit te kook met asyn. Asyn en koeksoda is 'n wonderlike ontsmettingsmiddel. Smeer asyn en sout aan vleis om te keer dat dit gou bederf. Meng asyn met warm water en jou muurplaag is gou iets van die verlede. En vir daardie pot wat aangebrand het, meng 'n bietjie asyn en sitrussoda. Daar het jy dit nou. Asyn hoef nie net in die kombuis gebruik te word nie. Elkeen van ons se oumas en oupas het ons sekere boererate geleer wat werk. Ons wil graag weet wat joune is.
Stuur 'n e-pos met jou kontakbesonderhede na info@finditinKimberley.co.za. En dit bring ons aan die einde van ons eerste einsending van Find It op 89.1 RTS. Dankie dat jy saam gekuier het. Ons maak volgende week weer so, dieselfde tyd, dieselfde plek. Groete van my Ilet Koetser, tot volgende keer. Kyk hoe ver vir my die son kan vang. Daar's 'n kamer in die huis waar ons die son kan hang. Dis donker by die venster in die middel van die dag. Onthou jy nog hoe helder die kamer kon lag? Kyk hoe ver vir my die son kan bring. Daar's 'n liedjie in die gange waar die son kan sing. Waar is stil in die hoeke die koue seisoen. Sien jy wat die wind en die reën aan my doen. Vra jou maar, laat hom weer vir my kom skyn. Son van my, laat my verstaan hoe 'n somer soms so en die niet kan verdwyn. Laat hom skyn. Kyk of jy vir my die son kan kry. Daar's 'n huis in my hart waar die son kan bly. Kyk of jy vir my die son kan steel. Daar's 'n plek in die tuin waar die son kan speel. Fly away.
blikkie vol strale vir die donker in my hart. The station where dance and R&B play together. What's up? This is Adam from Maroon 5. Hey, what's good? It's me, Jason Derulo. Hey, what's really good, people? It's your boy Ty Cruz, and you're locked in and listening to the future of radio. Hi, everyone. This is Shakira. And I'm crazy, but you like it. Loca, loca, loca. What's up, y'all? I'm Beyonce. Why don't you let me tell me, baby? Yo, what's good? This is your boy Man. Back to back up in the mix like that. And I know you like it when it's just like that. Right here on my station. What's up? This is Pink. Hey, what's up? Yo, it's the kid 50 Cent. Hey. We ballin' another grand. When I roll 50 deep, I blow 100 grand. Hey, what's good? It's me, Jason. The competition has taken notice. Oh my God. Good luck keeping up with us, amateurs.